Hier lees Landbou Weekblad se weerwenoot video vir die Hoëveld. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 1004. Dit is 25 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Teenoor verlede jaar het ons 20% minder reën gekry. Die laagste temperatuur wat voorspel word is 5,3 grade. Die hoogste is 21,7 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 16 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres gewasse en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die ergste winddag is Dinsdag met ongeveer 18,6 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Let op, windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Saterdag matig wees. Dus is die risiko vir swamdruk hoog. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.